Is dit nie die verskriklikste ding nie? Wil jy net gek raak, elke keer as dit gebeur? Jy is in jou dans om zweep met arms van die prins. Sy groot hand van jou dun melkie. Sy pikswakheid van gevaarlik vir sy voorkom. Jy is duiselig van al die champagne opwinding. Jy kyk in sy donker oë, jy rus jou op sy skouer. En dan sien jy 2 vingers teen die muur. Dis amper middag. Daar's nie tyd vir groen nie. Jy ruk los, met bons en nog 'n storm jy deur die glasdeur. Oor die terras, afweet van verloor jy skoen, maar daar's nie tyd vir onthou nie. In die laan sal jy goed glinster in die maandag. Nog net 'n paar tree. Jy's amper daar. En dan, poef, dis net jy, 'n platskoen en 'n pampoen. Dis 'n groot pampoen, 'n helder kleurige, kluisige ronde spek. Ryk dun, met diep eweredige kepe en 'n stewige sin. Maar dit bly pampoen. Iewers in die verlede, aan die begin van al geskiedenis, toe veevallies uitgedink moes word, voordat dit oorvertel word, het iemand besluit dat die hartseerste, armoedigste, mees teleurstellendste ding op aarde 'n pampoen kon wees. Dis hier waar ek in 'n soestelkeer wees verstaan. Ek is enige dag 'n welgeskaapte pampoen, as 'n koets. Waar het alles begin? Hoekom is die wêreld so lelik met sy pampoene? Selfs my poging tot moord, kies nie wytjies se stiefma 'n appel. 'n Pampoen sou enige gevoel. As jy iemand wil sleg so, skree jy, ja pampoen! As jy wil groot word, sê jy, wie skrik nou gekrap pampoen? As iemand 'n skrikwekkende lantern wil hê, word 'n pampoen gebruik. En jare internasionale kookboeke praat hulle van die pampoen as hierdie ongewilde groentesoort. En ander omvattende kosboeke raak hulle nie eens aan die stomme bestaan nie. In sekere ontwikkelde lande word pampoen sedert die 80e jare, dis nou 20 jaar gelede, kommersieel gekweek. Gaan soek vir jou 'n pampoen. Nie 'n supermarktstam vol blokkies wat die vreemdeling gekerf is nie. 'n vetgat, seks, spoegblink kneel met 'n oranje venskoppen. Sit hom op die dak, voor die deur, in die spens, langs die bed, op die tafel, heel lief, en voer hom in die